31 Julie. Beloftes aan die moediges. Hernuwing van krag. Maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arend. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Jesaja 40 vers 31. Om met welslae te veg, moet 'n soldaat moed en krag hê. Op ons eie is ons swak en tingerig. Maar ons het die belofte: die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Struikelblokke sal die vooruitgang van die werk van God hinder, maar moenie vrees nie. Met die almag van die koning van die konings verenig ons God die sagmoedigheid en sorg van 'n teder herder. Niks kan in sy weg staan nie. Hy is almagtig en dit is die waarborg dat hy sy belofte aan sy volk sal nakom. Hy kan alles uit die weg ruim wat die vooruitgang van sy werk verhinder. Hy het maniere om elke moeilikheid uit die weg te ruim en diegene wat hom dien en sy metodes eerbiedig, kan bevry word. Sy goedheid en liefde is oneindig en sy verbond is onveranderlik. Dit skyn miskien asof die planne van die vyande van sy werk deeglik gegrond is, maar hy kan die sterkste van hierdie planne oorweldig en op sy eie tyd en manier sal hy dit doen. Sodra hy sien dat ons geloof voldoende op die proef gestel is en dat ons dig by hom kom en hom ons raadsman maak. In die donkerste dae, wanneer alles somber voorkom, moet u nie vrees nie. Glo in God. Hy is besig om sy wil uit te voer en hy volbring alles op die regte manier vir sy volk. Die krag van diegene wat hom liefhet en dien, sal dag na dag hernu word. Sy simpatieke houding is tot hulle diens, sodat hulle nie in die uitvoering van sy planne 'n fout sal begaan nie. Daar moet geen wanhoop in die diens van God wees nie. Ons geloof moet die druk verduur wat daarop aangedring word. God is in staat en ook gewillig om sy diensknegte met al die krag te beklee wat hulle nodig het. Hy sal die hoogste verwagtinge van die wat hulle vertroue in hom stel, verwenslik.